PLISA, een jaarlikse jongboerkompetisie onder hulle lede. Dankzij ons drie borge, Mahindra, Old Mutual Insure en Manitou. Hier is 8 van hulle finaliste. Hierdie jaar het TLI weer so gemaak en het een span beoordelaars die jongboere gaan evalueer. Ons TLI jongboerkomitee het echter besluit dat ons hierdie jaar een additionele stem op sociale media gaan uitbring vir hierdie competitie. Daarom vraag ons vir jou om vir jou gunsteling jongboer te stem deur sy of haar naam naar die nummer op die scherm, de SMS. Om hierdie finalist aan julle voor te stel, het ons een paar snelvier vrae aan hulle gestel. Finalist nummer 3, Lucas Eksteen. Lucas, hier is jou snelvier vrae. Skaapchoppie of steik? Skaap. Visvang of jag? Visvang. Kan je dans? Ek probeer. Wat is jou gunsteling bakkie? Volgende vraag. Trekker? John Deere. Kaliber? 270. En boek? Good to Great. Vroeg in die vere of laat in die aand nog bezig? Vroeg in die vere, vroeg in die aand. Hoe laat staan je op? 5:30. Komedie, roman of drama? Komedie. Noem drie goed wat altijd voor is in jou bakkie. My kalfboekie, my cellfoon en my ander kalfboekie. Gunsteling beesras? Bonsmara. Hoe oud was jy toe die eerste keer geleer bestuur het? Op die skoot so graad 2, standaard 2 die eerste keer om die spulpunt. Beplan jy eers of trek jy weg en beplan daarna? Nee, goeie plan vooraf en her-engineer soos het ons gaan. Wat kan jy nie met 'n tang en 'n draad reg maak? Verhoudings. Wie is jou rolmodel? My pa is my rolmodel. Hoe moet mense jou eendag onthou? As iemand wat 'n bydrae gemaak het in ander se lewe. Jou grootste droom? Om eendag tweede van vooraf te eindig. Met 'n skare mense om my. Hoekom tweede? As jy voor is, dan behoort daar so mense te gesneeuw net. Die werk waarvan jy die minste hou? Nee, ek dink goed dat jy nie kan beheer nie. Dit is die moeilikste. Maximum opbrengs of maximum wins? Maximum wins. Kort of langbroek? Absolute kortbroek. Koeksisters of Biltong? Biltong. Wat doen jy heeltemal anderste as wat jou pa jou geleer het? So my pa is nie een vee ou nie. Hy word nou een. So ja, ek boer bees, hy het nie bees geboer nie. Onthou om vir hulle te stem deur hulle naam te stuur na die nommer. Alhoewel elkeen van hierdie jong boere wenners is, word net die top 3 bekendgemaak op TLISA se kongres, wat sal plaasvind op die 18 September 2019. Vir meer inligting, volg ons op Facebook of Bakkiesblad, of maak 'n draai by ons webwerf. Ek sien daarna uit dat julle hierdie jong boere sal ondersteun. Ek groet julle, Ferdie Landman, Jongboerkomitee voorsitter by TLISA. Jongboere, hier om te bly. Terme en voorwaardes geld. SMS kost is R1,50. Gratis SMS is nie van toepassing nie. Kontak TLI op 012 804 8031 vir enige navraag.